Goeiemôre oor ons ag luisteraars. Ons doen vandag week 11. Ons gesels oor hoe wysheid jou lewe beïnvloed. Hoe leef iemand met wysheid het? Voordat ons begin, kom ons maak gou die toerie oor aan Frans die Here se seën ook op vandag. Vader, baie dankie dat ons weer eens die woord kan oopmaak in Spreuke en hierdie boek van wysheid en ag Vader, ons besef dat ons wysheid nodig het in ons lewens en dankie dat U die Gees in ons lewens ingeplant het, ons wat U kinders is, om ons te help om in hierdie wysheid wat U vir ons te gewys het deur Jesus se lewe ook te leef. Vader, ons weet dat ons U hulp nodig het. Ons weet dat ons baie keer ons lewens in dwaasheid leef. So ons wil terugkom na U wysheid. Ons wil ons lewe inrig volgens wysheid. Help ons daarmee. In die naam van Jesus Christus bid ek dit. Amen. Ek gaan vanoggend met julle begin deur 'n storie vir julle te lees wat ek dink goddelike wysheid openbaar. Hoe leef ek goddelike wysheid? Maximilian Kolbe sterf op 14 Augustus 1941 in Auschwitz. As priester is hy soontoe gestuur tydens die Tweede Wêreldoorlog omdat hy sowat 2000 Jode in 'n Poolse klooster versteek het. Nou Auschwitz was, as julle nog nie weet nie, as julle nie geskiedenis nog gehoor het daarvan nie, dit was 'n konsentrasiekamp in Poland wat Jode veral daartoe gestuur is en om daar te sterf omdat hulle Jode was. En hierdie man het 'n klomp Jode in sy klooster gehad. Hy was 'n priester en hy het hulle beskerm. En toe het hy self in Auschwitz beland. In Auschwitz word Kolbe wreed mishandel omdat hy as Christen Jode se lewens gered het. Toe dit op 4 Augustus lyk asof 'n gevangene uit hierdie doodskamp ontsnap het, word 10 gevangenes uitgekies deur die Nazi-offisiere om uitgehonger te word en te sterf. Daar was 'n man wat Franziszek genoem is een van hulle. Hy smeek om genade aangesien hy 'n vrou en kinders het. Nou, julle weet, 'n priester het nie 'n vrou en kinders nie. 'n Priester is afgesonder om, jy weet, wel die Rooms-Katolieke Kerk se priesters trou nie. En so hy het nie 'n vrou en kinders nie. Maar hierdie man het 'n vrou en kinders gehad en hy pleit by hierdie offisier dat hy sy lewe sal spaar. Toe Maximilian Kolbe sy pleidooi hoor, vra hy dadelik vir die Duitse offisier of hy in sy plek kan of hy plekke kan ruil met hierdie Franziszek. Dit word toegestaan. 10 dae later sterf Kolbe wanneer 'n kampdokter suur in sy arm inspuit. Tydens die laaste 10 dae voor sy dood vertel hy vir die ander 9 Joodse gevangenes van Jesus, die groot plekruiler. Hy hou ook saam met hulle 'n eenvoudige nagmaal voor hulle sterf. Franziszek bly egter leef tot op 13 Maart 1995. 'n Man ruil sy plek vir 'n vreemdeling wat hy nie ken nie, om in sy plek te sterf omdat hierdie man om genade gepleit het by 'n Duitse offisier oor sy vrou en sy kinders. Nou kom ek sê vir julle, as julle se dink, wat dink jy oor so 'n man wat sy lewe sou gee, Maximilian Kolbe, vir iemand wat 'n vreemdeling is wat hy nie eens ken nie, om te sterf in sy plek? Wat dink julle van so 'n man? Nou die wêreld baie keer sê, maar dis dwaasheid. Ek meen, jy moet jou eie lewe beskerm. Jy moet leef vir jouself. Jy moet kyk of jy kan survive. Want dis die motto van die moderne leef. The fittest will survive. So ons hele lewe gaan baie keer oor onsself en om ons eie lewe so bes as moontlik te maak. So dat ek so gemaklik as moontlik maak. Maar dit is dwaasheid voor God. Dit mag miskien wysheid wees vir ons kultuur en ons dag. Maar dis absoluut dwaasheid vir God. En hier is 'n interessante ding. Om te leef in God se wysheid is baie keer om te leef in dwaasheid voor mense. En dis baie keer die spanning wat ons ervaar in ons lewens, is dit nie so nie? Want om Jesus Christus te bely as ons verlosser en om in sy wysheid te leef, in God se wysheid te leef, baie keer lyk vir mense so dwaasheid. Nou baie mense sal kyk na hierdie Maximilian Kolbe en sê wel, ja, is nice om dit te gedoen, maar ek weet nie, jong, die ou sou in elk geval doodgaan het op einde, red liewer jou eie lewe. Maar kinders van die Here verstaan dat wysheid nie is the fittest will survive nie. Dis nie waaroor wysheid vir God gaan nie. In God se oë is dit dwaasheid. In God se oë om te leef net vir jouself is absolute dwaasheid. Terwyl dit vir die kultuur van ons dag is
Ja, dis wysheid. Kry soveel as wat jy wil. Word so gemaklik soos jy wil. Moenie leef vir ander mense, leef vir jouself, verstaan jy? Kyk na jouself, kyk na nommer 1. Kyk na nommer 1. En dan kyk jy na ander mense tweede. Die Bybel sê nee. Jy kyk na ander mense en dit is God se wysheid. Ek wil nou sommer saam met julle blaai na Spreuke. Jy kan sommer saam met my nou blaai. Spreuke 11 sê die volgende. Die Here selfverheffing bring vernedering. Wie nederig is, het wysheid. Wie nederig is, het wysheid. Dwaas is hoogmoedig. Nou wat is hoogmoedigheid? Wat is 'n netedop is hoogmoedigheid? Hoogmoedigheid is eintlik om te dink oor jouself as hoër as ander. Paulus skryf ook op 'n stadium in sy briewe en dan sê hy elkeen moet nie dink hoër as homself homself hoër as ander nie. Maar verneder jouself deur die minste te wees en soos Christus te wees. Filippense 2 vers 5 sê, dieselfde gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat God was, het homself verneder om die gestalte van 'n mens aan te neem en dan het hy homself nog verder verneder om aan 'n kruis te hang vir vyande van hom se lewens. Ons was God se vyande, maar Christus Jesus sterf vir ons. En dit is die wysheid van God, is hierdie selfopofferende liefde, wat nie eers te dink aan homself nie, maar eers te dink aan sy vriende en aan sy ook aan sy vyande en sy lewe te gee vir hulle. Dit is wysheid. Selfverheffing kom uit ons kultuur. Dis maklik. O, ek is die beste in dit. Ons kry punte vir 'n klomp goeder waar ons die beste is. En God sê nee, die punte wat ek gee is 'n lewe wat homself opoffer het vir iemand anderste. Dit in my boek dra punte. Die wat nederig is. En wat hoe word jy nederig? Jy word nederig op een manier is om regtig mense te dien, want dan besef jy wat nederigheid is, want mense bedien nie jou dat jy hulle bedien nie. Dis die interessante ding. Jy gaan ook vind as jy mense dien met jou gawes en jou talente en wat ook al en die minste word en onder hulle is. Dis nie dat jy dink jy's niks werd nie. C.S. Lewis sê 'n mooi ding. Hy sê being humble is not thinking less of yourself, but thinking less about yourself. Dit beteken jou fokus nie op jouself nie. Dis nie hierdie jammer houdingkie nie. Christus het nie hierdie jammer houdingkie van ek is eintlik niks nie. Ek is eintlik nee. Dis om jouself te verneder. Jesus het geweet wie hy is. Hy was God se seun. En so hy het geweet wie hy is in sy Vader se huis, maar hy het homself gekies om homself te verneder. Dit wil sê dit was sy posisie en hy het besluit om dit te word. En dis dieselfde met ons. Ons is God se kinders. Ons weet hy het ons lief, maar ons kies om te dien soos wat hy ons gedien het. En dis 'n belangrike ding, want hier is die ding, as jy maar net 'n vloerlap is in jou eie gedagtes, ek is nie werd nie, ek moet eintlik dan eintlik help jou diensbaarheid niks nie, want jy word eintlik wat jy dink jy is. Nee, ons weet wie ons is, maar ons kies om nederig te wees, om ander mense se voete te was, omdat ons voete gewas is. En dit is wysheid. Dit is wysheid, om nie te leef vir jouself nie, om nie uit hoogmoed te leef nie, maar in nederigheid ander hoër te ag as myself, en myself onder hulle te plaas. Dit op die einde is nederigheid en dit is wysheid. En dit is so teen ons natuur, is dit nie so nie? Dit is so teen ons natuur. Ons almal wil gesien word. Kom ek sê vir julle die ouma waarna jy nou kyk, of die persoon waar jy nou na kyk, Fred Lou, hy's net so, hy wil ook gesien word, hy wil ook gehoor word. En tog vra die Here, wees wys in God se oë, nie in hierdie wêreld se oë nie, maar God se oë. En dit hou jou op die koers. Hoor wat sê die Spreuke verder. Hy sê die volgende: selfverheffing bring vernedering. Wie nederig is, het wysheid. Die opregtheid van eerlike mense bepaal hulle koers. Die valsheid van onbetroubaares bring hulle ondergang. Die opregtheid van eerlike mense behou hulle koers. Dit wil sê as jy weet wie jy is en jy dien ander mense en jy tree op in opregtheid teenoor mense, dan bepaal dit jou koers. Jy weet jy's op God se koers. Jy weet op watter pad jy is. Hierdie wonderlike deel vir 'n kind van die Here wat leef uit God se genade en wat leef as 'n diensknegt tot ander mense en vra vir homself, hoe leef ek vandag teenoor my vriende as 'n diensknegt van die Here Jesus? Hy weet dat hy op die regte koers is, want hy is op God se koers.
maar iemand wat selfverhef is, wat onbetroubaar is en wat eintlik homself dien elke dag, weet nie op wat sy koers hy is nie. En hier is die interessante ding van so iemand. Hy moet altyd aanpas in elke omstandighede. Hy moet homself altyd groter laat lyk. Dis hoekom die leuen altyd deel is van so 'n persoon se lewe. Maar want hy moet altyd lieg. Hy moet altyd goed lyk vir ander mense. En so elke omstandighede waarna hy is amper soos 'n verkleermannetjie, nê? Hy pas aan by die kleur van die plek waar hy is, sodat hy gesien kan word as groter, verstaan jy? Die kind van die Here weet dat hy genade ontvang het van Christus. Hy weet dat God op die troon sit en dat hy diensdig is van God. Hy weet presies wie hy is en dit bepaal sy hele lewe waar hy is. En daarom is hy seker van sy koers, want sy koers lei na Christus toe. Terwyl iemand wat homself verhoog en verhef en hoogmoedig is en dink hy is so great, hy leef, hy weet nie waar hy op pad is nie, want hy leef altyd in hierdie vrees dat iemand sal agterkom, hy is nie so great soos wat hy sê hy is nie. Dis die ding, elke van ons het onsekerheid in ons harte, en betuig ons moet hulle self laat groot lyk, hoekom? Want hulle is eintlik onseker in hulle self. Maar die wat in Christus is, weet wie hulle is in Christus. Hulle identiteit is seker in hom, maar hulle kies om onderdanig te wees, nie net aan die Here nie, maar ook aan ander mense. Wat red die wyse mens van die dood? Vers 4 sê die volgende, rykdom baat nie, wanneer die Here straf nie, om te lewe volgens sy wil red van die dood. Rykdom baat nie, wanneer die Here straf nie, om te lewe volgens sy wil red van die dood. Hier is die ding, baie van ons wil probeer wys wees in die wêreldse oë. So as jy wil wys wees in die wêreldse oë, probeer soveel as moontlik by mekaar maak en dan bou jy vir jou hierdie empire en mense gaan kyk na jou lewe en dink, "O, hierdie ou is so wonderlik." God se oë tel dit niks want hy sê as jy na my wil leef, dan sê jy gered word. As jy na my wil in my wil leef, red ek jou van die dood. Dis ewige lewe. Ewige lewe begin al hier wanneer ek leef vir die Here. Maar iemand wat rykdom wil by mekaar maak, op die einde van die dag kan hy nie voor die Here staan nie. Op die einde het ons niks in die lewe gevat nie, en ons gaan niks uitvat nie. Ons is as niks gebore nie. Alles wat jy gekry het, is 'n geskenk van die Here. Imagine dit. Jy kon in enige ander plek gebly het. Ek is gebore in 'n huisgesin met 'n paar ma wat my lief gehad het en al. Ek kon net sowel in 'n huisgesin gebore gewees het wat dit nie so was nie. Ek het intelligensie gekry wat die Here vir my gegee het. Ek het sport vermoë gekry wat die Here vir my gegee het. Alles wat ek het is vir wat hy vir my gegee het. En wysheid is om dit terug te gee vir hom en om dit te gebruik as 'n manier om ander mense op te tel, nie vir my eie eer nie, want dis dwaasheid. En ek weet dit kap koppe teen alles wat ons as mense dink is belangrik. Maar ek sê vir jou jong mens, as jy jou lewe leef, nie ter wille van jouself en vir jou eie verryking nie, maar ter wille van ander mense, dan sal God jou verhef. En jy gaan groot wees in God se oë. En dit is wonderlik. En dis waarvoor ons leef, is vir God se goedkeuring en nie mense se goedkeuring nie. Ons sien julle volgende week.